Kom ons lees saam uit die woord van die Here, broeders en susters uit Efesiërs 1. Efesiërs 1, ek gaan lees vanaf vers 3 tot vers 14. Dis 'n loflied wat ons hier saam gaan lees. En as ek dit lees, broeders en susters, kyk mooi, wat val u op? Wat hoor u? Wat is dit wat die Gees ook in hierdie skrifgedeelte op ons harte druk? Efesiërs 1 vanaf vers 3. Aan God die Vader van ons Here Jesus Christus kom al die lof toe. Hy het ons in Christus geseën met al die seëninge van die Gees wat daar in die hemel is. So het hy, nog voordat die wêreld geskep is, ons in Christus uitverkies, om heilig en onberispelik voor hom te wees. In sy liefde het hy ons volgens sy genadige beskikking, toe ook al daarvoor bestem, om deur Jesus Christus sy kinders te wees. Daarom moet ons God prys vir sy wonderlike genade, wat hy in die geliefde vrylik aan ons geskenk het. Deur die bloed van sy seun is ons verlos en is ons oortredinge vergewe kragtens die ryke genade van God, wat hy in al sy wysheid en insig so oorvloedig aan ons geskenk het. Hy het kragtens sy besluit en voorneme die geheimenis van sy wil aan ons bekend gemaak. En dit deur Christus tot uitvoering gebring op die tyd wat hy daarvoor bepaal het. Sy bedoeling was om alles wat in die hemel en alles wat op die aarde is, onder een hoof te verenig, naamlik onder Christus. Deur Christus het ons deel geword van die volk van God, soos hy hom dit voorgeneem het. Hy wat alles laat gebeur volgens sy raadsbesluit. Daarom moet ons die eerstes wat ons hoop op Christus gestel het, die grootheid van God prys. Deur Christus het ook julle deel geword van die volk van God, toe hy die waarheid wat aan julle verkondig is, die evangelie van julle verlossing, gehoor en tot geloof gekom het. In Christus het die Heilige Gees wat deur God beloof is, julle as die eiendom van God beseel. Die Heilige Gees is die waarborg dat ons ook verder sal ontvang wat God beloof het, wanneer hy almal wat aan hom behoort, volkome sal verlos. Daarom moet ons sy grootheid prys. Hoekom dink jy, broeders en susters, het God vir u en vir my kerk van Jesus Christus gemaak? Hoekom? Hoekom bestaan Bellville Oos as 'n gemeente? Kom, ek vra dit bietjie anders. Hoekom is jy vanoggend hier? En hoekom wil jy bitter graag vanoggend ook hier wees? Wat is die sin van alles wat ons hier doen? En dan praat ek van alles in hierdie gemeente. Wat is die werklike sin van alles wat ons hier doen? Dink 'n bietjie mooi. Kom ons gaan na die woord van die Here toe. Efesiërs, broeders en susters, waaruit ons vanoggend gelees het, kan ons sê is die Bybelboek oor die kerk. Die kerk, die liggaam van Jesus Christus. Maar hoe begin Paulus dan hierdie boek oor die kerk? Wat het jou getref vanoggend terwyl ons die eerste gedeelte
uit Efesiërs 1 saam gelees het. Wat het dadelijk by jou vastgesteek? Het jy vanoggend gehoor hoe ons 3 keer opgeroep word om God te verheerlik, absoluut te verheerlik vir al sy seëninge wat hy aan ons gee. In vers 6 word ons hiertoe opgeroep, weer in vers 12 en weer in vers 14. Ons doel as kerk op aarde, broers en susters, is in die heel eerste plek om God te verheerlik vir al die seëninge, die ryke seëninge wat ons uit sy hand ontvang. As ons nie hiermee besig is nie, dan verloor ons die sin van ons bestaan. As ons nie werklik hiermee besig is nie, broeders en susters, dan is ons besig om kerk te speel. Want het gaan hier in alles om die verheerliking van die God wat ons so ryklik seën. Weet jy, hierdie loflied in Efesiërs 1, waarin die Heilige Gees ons ook eindelijk vir oggend wil saamneem in verheerliking en aanbidding van God. Hierdie loflied is om die minste te sê, 'n prachtige kunstwerk. Ek gaan nie met baie detail ophou nie. Maar kyk net hier. Kort samenvatting van hierdie hele lied. Weet jy, in hierdie lied word die hemelse seëninge wat ons van die Vader, van die Seun en die Heilige Gees ontvang, letterlik een vir een genoem. As 'n mens dit lees, dan voel dit soos 'n stroom seëninge wat oor jou begin spoel. Dis 'n stroom seëninge wat 'n mens eindelik, as jy dit lees, eindelik totaal en al oorweldig. En as jy dit stikkie vir stikkie gaan lees, dan kom jy achter hoe ongelooflik ryk ons as kinders van die Here is. Maar dan, nadat dit prachtig vir ons beskryf is, 3 keer die oproep. Verheerlik God hiervoor. Dis asof Paulus die kerk oproep en sê, dit is julle eerste roeping, verheerlik God vir sy ongelooflike genade waarin julle deel het. Maar weet jy, daarmee sê hy ook onmiddellik, as kerk van Jesus Christus moet julle nie ophou met klomp onbenullighede nie. Hiermee sê die woord van die Here ook vir ons, julle bestaan nie vir julle self nie. Hy sê, verheerlik julle vir God. Want is julle hoogste roeping. Verheerlik God en gaan help ander mense om deur die evangelie ook God in sy grootheid en in sy groot genade raak te sien. Gaan help ander mense om ook te kom in aanbidding en verheerliking van die Here. Kom ons luister, broeders en susters, na al hierdie seëninge. En dan doen ons dit werklik met die gebed, dat die Gees dit ook werklik in ons harte sal indra. In die eerste plek, die seëninge deur die Vader.
Heel bo aan hierdie lys van hemelse seëninge is dat die Vader ons in Christus uitverkies het. En dan staan daar, broeders en susters, nog voordat hy die wêreld geskep het. Reeds toe het hy al besluit om vir my en vir jou, uit daardie moeras van sonde en dood, oor te bring en ons aan Christus te verbind. Dink jou dit in, voordat hy die wêreld gemaak het. Is dit sy bedoeling, met jou en my? Dit is net God wat hierdie besluit neem. Dit is hy wat het besluit in sy oneindige liefde vir sondaar mense. Niemand kan hierop aanspraak maak. Alles is absolute genade van die Here. Maar hy het gedoen, broeders en susters, om vir my en vir jou vir hom af te sonder. Hy het dit gedoen, sodat ek en jy met hom kan saamleef, vandag, ja, tot in ewigheid. Hy het dit gedoen, sodat ek en jy ja, sy grootheid kan geniet. Ook sy skoonheid as God. Hy het dit gedoen sodat ek en jy net by hom kan wees. En sy liefde en sy grootheid kan ervaar. Maar meer nog, het dit gedoen, sodat ek jy ook afgesonder vir hom sal lewe, sodat ons heilig sal lewe, lewe volgens sy wil. Die Vader, broeders en susters, het ons ook in ewigheid bestem om in Christus sy kinders te wees. Weet jy, ons is niks anders as God se liefdeskinders nie. Hy neem ons op in sy huisgesin om vir ons 'n Vader te wees. En so ontstaan daar 'n baie intieme verhouding tussen God en ons. Met hierdie seëning is ook alles net genade. Is alles genade in ons Here Jesus Christus. En daarom sê Paulus dan, hy sê, hierdie seëninge waarin jy deel het, kan net een uitwerking op iemand hê wat daarin deel het. Hy sê, en daardie uitwerking is, ek wil God werklik verheerlik. Ek wil God verheerlik vir sy grootheid en vir sy genade waarin ek deel het. Kom ons staan, en dan doen ons dit met die sing van Skrifberuiming 1:1. Vers 1 en 2.
Ons het net nou gehoor, broeders en susters, wat God voor die begin van die tyd gedoen het. Maar nou hoor ons ook wat hy in Christus nou doen, in die Here. Christus gee aan jou en my verlossing en vergewing. Ons was in die tronk van die ewige dood. Totaal vastgevang in die greep van die duivel en die sonde. Ek en jy moes geoordeel word, ons moes veroordeel word. Maar Christus het die groot losprys vir ons betaal. En daardie losprys was sy bloed. Ons is pas deur die Paasnaweek. Die losprys vir jou en my was Christus se lewe. En dis in hom, broeders en susters, dat ons verlossing ontvang en vergewing van al ons sonde. Maar daarmee is ons ook vrygelaat uit die slavernij van die sonde en die dood. As ek en jy vrygelaat om deur die Gees die Here van harte te dien en te verheerlik. Begin jy, my liewe broer en suster, ook volgende jou seëninge te tel. Letterlik een vir een, soos wat hulle kom, en nog gaan kom. Hulle kom een vir een na ons toe. Uit God se ontelbare, en God se onmeetbare genade teenoor ons. Weet jy, so ryk, is God se seëninge oor ons. Dat hy in die einde van die tyd ook ons en die ganse skepping onder een hoof, ons Here Jesus Christus, gaan verenig. God gaan 'n nuwe periode in hierdie heelal se geskiedenis laat aanbreek. Een periode wat radikaal verskil, ook van dit wat ek en jy in hierdie tyd beleef. Weet jy, die tyd waarin ons leef, ook as gelowig is, is regtig nie 'n maklike tyd nie. Ons kry hier nog baie swaar. Dinge is baie keer vir ons hier nog so moeilik, omdat daar nog baie mense is wat van God vervreem is. Omdat mense voortdurend in konflik met mekaar bly en aanhou om te bly. Ons kry swaar omdat die mens ook toenemend in konflik kom met die skepping, sy omgewing rondom hom. Ons leef in 'n eindtyd. Maar God gaan dit in Christus verander. In 'n aangrypende oomblik, broeders en susters, gaan hy alles en almal weer verenig onder een hoof. Onder die hoof van die heelal, Jesus Christus. En hy gaan dit doen deur almal se onderwerping aan hom as die hoof van die heelal. En dan gaan daar weer harmonie wees. Dan gaan daar weer harmonie wees tussen God en mens, tussen mens en mens, tussen die mens en sy skepping.
Wat 'n ongelooflike seën is dit nie, broeders en susters, om saam met ons te kan dra. Terwyl ons nog hier stoei, elke dag. Terwyl ons nog baie pyn en hartseer ook hier moet deurmaak. Maar deur Christus is ons ook die eiendomsvolk van God. Christus het met sy bloed ons skoon gewas, sodat ons God se eiendom kan wees. Ons kry deel aan die ongelooflike voorreg, broeders en susters, om God se volk te kan wees. En Christus bind in hom as persoon ook hierdie volk van die Here uit alle tale en nasies. Hy bind hulle tot eenheid in hom saam. Oor alle grense van verskille bind hy hierdie kerk in hom saam tot een hegte eenheid. En is die kerk op aarde reeds 'n voorsmaak van daardie harmonie wat gaan kom, waar almal buig voor Jesus Christus as Here. En daarom sê hierdie loflied uit Efesiërs 1, hierdie seëning kan maar net een uitwerking op julle hê, en dit is verheerlik die Here. Ons doen dit met skrifpryming 1:1 vers 3. Kom ons staan weer. Wat God in Christus vir ons gedoen het, broeders en susters, dit draai ook deur die kragtige werk van die Heilige Gees in jou en my lewe in. Waarvan sing Paulus hier? In die eerste plek oor die Heilige Gees wat jou en my tot geloof bring. Dit is sy eerste seëning. Hierdie wonderlike evangelie plant hy die geloof in jou en my. Hy plant die geloof, daardie absolute sekerheid, daardie absolute vertroue dat God gedoen het wat hy in sy woord sê. Dat God my in Jesus Christus sy kind gemaak het. Weet jy, broeders en susters, ons geloof is die absolute wonderlike werk van die Heilige Gees, waarvoor ons hom nie genoeg kan dank elke dag van ons lewe nie. Maar die Heilige Gees verseël ons ook as God se eiendom. Deur in ons harte te kom woon. Hoor jy? Deur in ons harte te kom woon.
gee hy in ons daardie heerlike sekerheid dat ek aan God behoort. Gee hy vir my daai absolute sekerheid, ek is God se eiendom. Gee hy vir my daardie sekerheid, dat die Here my sal bewaar, en dat die Here my uiteindelik veilig sal oorbring, na daai volheidslewe, dat wag vir God se kinders. Wat 'n wonderlike seën is dit nie, broeders en susters, vir ons wat so maklik kan twyfel. Die Gees het in ons kom woon, om vir ons heerlike sekerheid, opgewonde sekerheid te gee, dat ek deel het aan die Here se genade. En weet jy, ons word verder geseën deur hierdie Heilige Gees wat reeds in ons woon, dat hy die waarborg is, dat ons ook verder alles gaan ontvang wat die Here aan ons beloof het. Mens kan sê die Heilige Gees wat in ons woon is die deposito van dit wat nog kom. Hy is die deposito van daardie volle verlossing wat wag vir ons as kinders van die Here. En daarom kan ek bly leef, bly stry in die geloof, op my knieë bly, omdat ek weet, en daai volle sekerheid het, deur die Heilige Gees wat in my woon, dat ek binnenkort volkome die beeld van Christus gaan vertoon. En ook dit, sê die Heilige Gees in Efesiërs 1, het 'n uitwerking, dit maak dat kinders van die Here God verheerlik. Ons doen dit nou met vers 7 van Skrifbruiming 1:1. Net 'n enkele slotopmerking, broeders en susters. Na alles wat ons gehoor het, waarmee is ek en jy besig as kerk van Jesus Christus? Wat straal uit ons lewe uit? Wat straal uit ons gemeente uit? Wat straal uit alles wat ons doen en aanpak en wil doen? In die kerk van Jesus Christus gaan het nie oor onsself nie. Moet het mooi hoor. Het gaan nie oor myself nie. Het gaan in die kerk van Jesus Christus om daar die verheerliking van God in,
in alles wat ek doen, wat ek dink, wat ek aanpak. Ek wil net sien dat daar die verheerliking nog meer sal plaasvind. Het gaan ook in die kerk om ander mense te gaan haal wat God nie ken nie. Om ander ook deur die evangelie saam met ons te bring. In aanbidding en verheerliking van die Here. Net die vraag. Hoe gaan dit reeds vandag jou kerk wees verander? Hoe gaan dit jou kerk wees hierdie week verander? Ons het 'n doel, ons het 'n roeping. En die kerk moet dit beantwoord. Amen. Kom ons bid saam. Onse hemelse Vader, aan U al ons eer, al ons lof, aan U al ons aanbidding. Want U seën ons met ongelooflike seëninge. Seëninge deur die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Ons kan leef, Here, in 'n stroom seëninge. Wat eintlik oor ons spoel, wat vir ons te veel is om te deurgrond. En ons besef vanoggend, dis alles U genade. O Here, ons bewonder U in U liefde vir mense soos ons. En as ons harte so vol is en so ryk is, daar bid ons Here, help ons om werklik U te verheerlik in ons kerk wees. Help ons, Here, om in hierdie gemeente ook gefokus en gerig te wees op verheerliking van U groot en heilige naam. Help ons om weg te sny wat in die plek daarvan kan kom. Mag dit uit ons uitstraal, dat ons geroep is om U te verheerlik. Dit bid ons om Christus ontwil. Amen.